jaar het 'n groepie Suid-Afrikaners die inisiatief geneem om 'n ontwikkelingsprogram in Namibië te begin onder die juniors, jonge dames in penkoppe. Hierdie groep Suid-Afrikaners het dan die verskillende verskaffers en vervaardigers genader om te help met borgskappe. Ek wil net van Toonseries se kant af sê baie dankie vir ons familielede in die Toonseries groep wat gehelp het met borgskappe en skenkings van stokke ensovoorts. Van Toonseries se kant af het ons 'n paar hampers en hemde geborg om vir hierdie ontwikkelingsdag 'n sukses te maak. Baie dankie aan Namibië vir julle ondersteuning die afgelope paar jaar. Ons kyk uit om die pad vorentoe te stap saam met julle en geniet Toonseries en die produkte soos wat ons dit hier in Suid-Afrika kan.